Môre graad 9 is juffrou Roux verlang verskriklik na julle want weet jy wat ek mis dit om vir kinders les te gee. Maar ek hoop hierdie gaan vir julle baie goed verduidelik. Ons het nou met die kontanttransaksie tot dusver gewerk. Weet jy wat juffrou wil nou vir julle blootstel aan die debiteure en die krediteure. Nou juffrou vir julle sulke tabelletjies gemaak so julle moet nou net mooi saam luister wat ek vir julle sê. Wat is 'n debiteur? As iemand op skuld by 'n besigheid koop en dit staan ook bekend as debiteure kontrole, onthou dit. So met ander woorde, wat is 'n debiteur? So as iemand by my besigheid op skuld kom koop, staan hy bekend vir my as 'n debiteur en dan gaan dit die debiteure kontrole is die rekening wat dit beïnvloed. Debiteure kontrole is ook 'n baterekening. So met ander woorde, as iemand by my skuld maak, weet ek dat debiteure kontrole gaan beïnvloed word en dan ook 'n verkooptransaksie wees. Met ander woorde, my verkooptransaksies gaan presies dieselfde werk soos in die kontant. Al verskil is, ons gaan bank vervang met debiteure kontrole. So my debiteure kontrole word meer en verkope maak eienaarsbelang meer. So debiteure kontrole word dan gedebiteer en verkope gekrediteer. En dan met jou kosprys van verkoop gaan jy weer met jou handelsvoorraadrekening werk. Dit beteken handelsvoorraad word gekrediteer en koste van verkope word gedebiteer. So dis presies dieselfde konsep as enige verkooptransaksie. Al verskil is ons vervang bank met debiteer kontrole. So wat is 'n debiteur? Dit is as iemand my op skuld kom koop. Nou wat is 'n krediteer dan? Dis as ek by iemand op skuld gaan koop. Met ander woorde, dan praat ons van krediteure en dit is my las. Want as ek enige skuld maak, is dit 'n las. Jy moet ook onthou, die oomblik as ek 'n faktuur uitreik, is dit kom dit in die debiteure joernaal. Die oomblik as ek 'n faktuur ontvang, kom dit in die krediteure joernaal. So al my debiteure, met ander woorde, as iemand by my op skuld iets koop, dan skryf ek daardie transaksie in my debiteure joernaal wat ek bekend staan as 'n D. So as iemand by my iets kontant koop, skryf ek daardie transaksie in my kontante ontvangste joernaal. As iemand by my iets op skuld koop, skryf ek dit in die debiteure joernaal. Jy moet dit vir my baie mooi onthou, want later gaan jy baie daarmee te doen kry. Graad 9 is hierdie is 'n doeteenvoudig wat ons al hoeveel keer gedoen het, 'n brondokument, joernaal, algemene grootboek en die vergelyking. Julle het dit al gedoen. Asseblief kyk vir my weer deur dit, lees die verduideliking hierbo en dan sorg jy dat jy vir my baie mooi verstaan. Kyk gou vir my as jy kyk na die heel eerste een, die nommer 1. Jy onthou ons het ons kolletjies en ons bakkies gemerk. Brondokument het ek geskryf die duplikaat van 'n kwitansie. Want onthou, hulle kry die regte kwitansie. Ek gee en ek hou my duplikaat en my cheque teenblad. Joernaal, WJK en dan is dit nou weer eens die algemene grootboek soos ek dit al verduidelik het in die vergelyking. Maak seker jy verstaan dit. Kyk veral na oefening vraag 9 waar ons 'n verkooptransaksie het, onthou dan het ek altyd my bedrae nodig, my kosprys van verkope en my verkoopbedrag, want my bank word gedebiteer en verkope gekrediteer met my verkoopbedrag en my kosprys in handelsvoorraad word gekrediteer en kosprys van verkope gedebiteer met my kosprys van verkoopbedrag. Asseblief lees hierdie verduideliking vir baie mooi deur. Dis presies wat ek vir jou daar gesê het en in die eerste slide vir jou verduidelik het. Dis ook nou net verder weer eens verduidelik. Asseblief lees weer deur dit en kyk of jy dit mooi verstaan. Onthou, debiteer as iemand by my op skuld koop, dan praat ek van die debiteer, dan moet ek dit in die debiteer joernaal skryf. Krediteure as ek by iemand op skuld koop en dan moet ek dit in die krediteer joernaal skryf. Onthou, debiteure as hulle by my op skuld koop, is dit onder debiteer kontrole se rekening en is 'n bate en krediteure as ek by iemand op skuld koop, is dit onder krediteer kontrole se rekening en dit is 'n